Ek lees uit Spreuke 27 verse 1 tot 16. Moenie roem oor wat jy môre verwag nie. Jy weet nie wat die dag sal oplewer nie. Laat dit aan 'n ander oor om jou te prys. Moet dit nie self doen nie. Laat dit uit 'n ander se mond kom, nie uit joune nie. Klip en sand is swaar om te dra, maar die ergernis wat 'n dwaas veroorsaak, is swaarder as al twee. Iemand wat kwaad is, ontsien niks. Sy woede is 'n onkeerbare vloed. Teen jaloesie is niemand opgewasse nie. 'n Openlike bestraffing is beter as liefde wat onsigbaar bly. Op 'n vriend wat jou seermaak, kan jy reken. Iemand wat jou haat, is oordadig met sy soene. As jy genoeg geëet het, is selfs heuning nie meer lekker nie. As jy honger is, smaak selfs 'n bitter ding soet. Soos 'n voël wat sy nes los, so is 'n man wat sy gesin in die steek laat. Reukolie en wierook is iets om te geniet, maar die genot van vriendskap lê in die raad wat jy kry. Moenie by 'n vriend wat al jou pa se vriend was verbygaan na jou broer se huis toe as jy moeilikheid het nie. 'n Buurman wat naby is meer werd as 'n broer wat ver is. As jy die wysheid leer, my seun, sal dit my gelukkig maak en sal ek kan terugantwoord as ek weer skimpe oor jou hoor. 'n Verstandige mens sien onheil kom en sorg dat dit hom nie tref nie. Onervare mense loop oop oë daarin en boet daarvoor. As 'n vreemde vir iemand borg staan, vat sy klere van hom af. Hou dit as pand, al staan hy borg vir 'n slegte vrou. As iemand sy buurman vroegdag met 'n geskreeu môre sê, kan mense dink hy is besig om hom te vervloek. Die gedrup uit 'n dak wat lek op 'n reëndag, so is 'n vrou wat aanhou kuif. Wie haar probeer keer, kan net sowel die wind probeer keer, of olie met sy hand probeer vashou.